Hi, middag almal. Hoop almal is wel. My naam is Andre. Ek en Johanna, ons is geregistreerde beraders en ons wil net so 'n bietjie met u 'n bietjie deel vandag rondom depressie en rondom stres en wat jy kan doen om dit 'n bietjie, net 'n bietjie tips te kry rondom hoe moet jy maak as jy deur so depressie gaan of deur stres gaan, né? Ek het so 'n paar temas wat ek wil behandel vandag met julle, né, rondom tema nommer 1, dit gaan oor angs en oorweldiging. Wat kan jy maak in so 'n geval, né? En dan nommer 2 is verwerping en selfbeeld. Ons gaan 'n bietjie daaroor praat. En dan die derde ene is wat ons almal soms deurgaan, is die verlies of hartseer van iemand, né? As jy nou deur hartseer gaan of jy gaan deur pyn en mislukking en die verlies, miskien die sterftes. Ons wil 'n bietjie praat daaroor ook, verstaan. En dan die volgende tema gaan oor vergifnis en vryheid. En dan gaan ons 'n bietjie afsluit en 'n bietjie vir u julle bietjie, net 'n bietjie aanmoedig, verstaan, rondom dit so. Dan is daar ook 'n oefenprogram hoe om ontslae te raak van die stres, 'n bietjie strek en asemhaling. En dan ja, ek gaan vir julle wys, ek gaan vir julle die lekker paar tips gee, né? En dan hoe kan jy stap? Ons noem dit altyd die gratitude walk. En ja, en dan skoueroefeninge, né? En dan is die volgende wat ons is die watter routines kan jy gebruik? Miskien 'n bietjie water en so aan, verstaan? Om 'n bietjie water te drink, sodat jou liggaam nou nie sal die dehydrate, soos hulle sê. En dan die volgende is dan ja, daar is ook ander tipe tips wat ons vir julle wil gee. En dan het ons voedings menu of 'n program om volgens jou daaglikse gesondheidstips, né? Wat jy kan eet, wat so tipe kosse moet jy eet om ontslae te raak van jou stres of van jy sien jou liggaam as hy onder baie druk verkeer, dan moet jy weet wat soort tipe kos moet jy eet, verstaan? En daar is baie soort gesondheids kosse of sekere groentes of vrugte wat 'n mens kan eet, verstaan? So ons gaan 'n bietjie daaroor ook praat. En dan oor hidrasie en dan jou slaappatrone, verstaan? So dit gaan jou dan is die volgende jou emosionele gesondheid. So ons gaan 'n bietjie daaroor 'n bietjie praat in daai uur van ons gesels. En dan kan julle vir my ook dan skakel by die nommer 0636563946. Dis ons belnommer en dit is ook ons WhatsApp nommer. So julle is meer as welkom om dan vir ons te skakel rondom hoe om in die program te kom, verstaan? Van ons bied dit aan op 'n daaglikse basis, of ons kan telefonies of hoe ook al, of as jy sê jy wil vir ons privaat kom sien, dan kan jy vir ons kom sien, of ons kan selfs uitkom tot by jou, verstaan? Dit hang af of jy in die Wes-Kaap is, want ons is in die Wes-Kaap, verstaan, op die Weskus. So ja, wat ek wil sê is ons bied dit aan, en dan maar ons wil net graag vir julle 'n bietjie tips gee, né? Want soms kan 'n mens nog nie beraders bekostig nie, maar ek sê altyd ons is hier om mekaar te help. So elke tip wat ek jou gee, of bemoediging of raad wat ek jou kan gee, of vir jou seun wat aan dwelms ly, ons is daar om te help, né? So jy hoef nie jou las alleen te dra nie. Jy kan vir ons 'n call gee en dan net met ons praat, verstaan? En dan sal ons vir jou kan help. So ja, ek sluit af met dit. So om 4 uur, om 3 uur, dan gaan ek op 'n live gaan. En dan sal ons 'n bietjie praat rondom dit wat ek nou genoem het vir julle, hoe om te cope, watter mechanisms daar is. So baie baie dankie, hoor. Ons sien so om 3 uur. Baie dankie. Bye bye.